Tieners en die Bybel, wat sê die Bybel, deel 89. Ek is professor Hans Redlinghuis van die eerste gemeente van die Afrikaans Suid-Afrika, Pretoria, Montana gemeente, ook internationaal. So jy belangstel in enige van die Bybelpakkette, boekpakkette, of belangstel in onderdompeling, dis die doop, die 26ste van maart, laat ons net weet, pastorie kan my vrou, WhatsApp 0722-367-124 of gaan naar die webtuiste https://jafashua.co.za. Baie welkom by ons weeklikse aktuele tiener reeks, wat sê die Bybel. Nou, ons stap nou weg van koning David af in die Nuwe Testament in, en hierdie gedeelte is my baie belangrik, dis ook om ek het ingebring het, want ek voel nie dat die tieners moet geleer word in die woord. Hulle moet geskool word in die woord. Ons kan nie bly by storiekies nie. Ons kan nie bly by verhaaltjies nie. Ons moet op die plek kom waar ons in die dieper water in beweeg. En waar ons die woord begin ondersoek. En ek dink dat wanneer ons by die woord kan kom, en ons die Bybel kan begin lees en verstaan, dan gaan dit vir ons lewe soveel meer betekenis ook hê. Nou wat gaan gebeur? Johannes gaan met ons deel in Johannes 16 vers 7, en hy gaan begin ons te leer oor die Heilige Gees. Nou die Heilige Gees in Hebreërs, die antieke Hebreërs, Ruach HaKodesh, hoofletters, R-I-A-C-H, een woord, klein letterkies, H-A, hoofletters, K-O-D-E-S-H, Ruach HaKodesh. En dit beteken the breath of Jaffa, die asem van die Vader. Nou hier is een baie interessante gedeelte om te verstaan wat hy vir ons wil sê. En dit is ook belangrik vir die ouers en die grootouers om kennis te neem van dit wat ons hier gaan sê, want dit gaan u lewe ook affekteer. Nou dit gaan een baie interessante studie wees waar julle dan as ouers en grootouers met die tieners kan sit en die jong mense sê, kom ons vat ons Bybels, kom ons kyk wat sê die woord. Wat het prof hier gesê, kom ons kyk, ons trek het bykie meer. As jy korkordansie het, trek een paar ander skrifte by, trek die skrifte uit mekaar uit. Dis hoe ons groei in die woord, is wanneer ons begin die woord eet en lewe. Alright, Johannes 16 vers 7. Maar ek, dis apostel Johannes sê, maar ek sê julle die waarheid. So wat sê apostel Johannes? Hy sê, ek lieg nie vir julle nie. Ek sê julle die waarheid. Dit is vir julle voordelig dat ek weggaan. Dit praat Jafashua, Jesus Christus. Is voor in die hemel en opvaar. Nou sê vir hulle, dit is vir julle die apostels en die ander mense wat daar was. Die breid van Jafashua. Hy sê, dit is vir julle voordelig dat ek weggaan. Ek gaan in die hemel opvaar. Want as ek nie gegaan het nie, as ek nie gaan nie, sal die trooster nie na julle kom nie. Trooster is wat? Wat verstaan jy as jong mens en as volwassen mense, as ek sê trooster? Wanneer troos jy iemand? Jy troos iemand wat hartseer is, of wat hulle verlies gehad het, dan vertroos jy hulle. So wat sê Jafashua eindelik hier so? Hy sê ek gaan so dat hy wat jylle gaan vertroos na jylle toe kan kom. Dit is vir jylle voordelig dat ek weggaan. So daar is 'n voordeel daarin. Want as ek nie weggaan nie, sal die trooster, daar is 'n ander skrif wat sê, 'n ander trooster, sal die trooster nie na julle kom nie. Maar as ek gegaan het, dan moet jy mooi kyk wat sê, sal ek hom na julle stuur. So wie stuur die trooster? Die Heilige Gees. Jafashua. Nou, waar is die trooster? Hoe lyk die trooster?
Kom ek vir jy verduidelik. As ek na 'n liggaam kyk, enige liggaam, dan sien ek 'n liggaam, kop en arms en bene. En hoeveel arms sien ek? Ja, baie ouens as jy met 3 arms. Nee. Het die regterhand, die regterarm. Wie is die regterarm? Ja, Joshua, Jesus Christus. Ons het dit laas week hanteer. Hy is die regterarm. Hy het aan die regterhand gaan sit. Die regterarm is die, wat? Die autoriteit van krag. Nou, as 'n liggaam 'n regterhand het, of 'n regterarm, dan moet hy ook mos nou 'n linkerarm hê. So ek gebruik die metafoor hierso vir u. Dat Joshua sê, as ek weg is van julle af, dan gaan ek vir julle die linkerarm stuur. Die roog, die Heilige Gees. Of die vol naam, roog HaKodesh. Ek gebruik baie net die woord roog. Die asem van die Vader. So, solank as wat hy dan in die, op die aarde was, was hierdie spesifieke roog nie op die aarde nie. Hy moes weggaan, dat hy kon afkom. Verstaan ons dit? Ek wil dit weer lees, vers 7, maar ek sê julle die waarheid. Dit is vir julle voordelig dat ek weggaan, want as ek nie weggaan nie, sal die trooster nie na julle kom nie, die linkerhand. Maar as ek gegaan het, die regterhand, sal ek hom, die linkerhand, na julle toe stuur. Kyk nou hoe maklik werk dit. Nou is dit maklik om te verstaan. Nou sê die woord, vers 8. En as hy kom, wie is hy? Die linkerhand. Wie is dit? Die roog, HaKodesh, die Heilige Gees. Sal hy die wêreld oortuig van sonde? Wat gaan hy doen? Hy gaan die wêreld oortuig van sonde. So wie's in die wêreld? Die sondaars. So wat is die Heilige Gees se werk? Die roog. Sy werk is om die sondaars te oortuig van sonde en van geregtigheid en van oordeel. Hy doen 3 dinge. Hy oortuig van sonde en van geregtigheid en van oordeel. Met ander woorde, wanneer ek met jou preek en ek met jou praat en vir jou sê, jy moet jou bekeer, alles gaan jy hel toe, wie praat met jou? Sê ek wat met jou praat? Sê ek wat met jou praat? Nie? Dis die, ek praat die woord, maar wie doen die oortuigingswerk? Nou, die oortuigingswerk is so makkelijk, hy sê, ag, hy professor is halfmal, ek luister nie na hom nie. Hy praat die klomp nonsens. En die ander een weer sê, ek wil hoor, ek wil meer hê, ek wil meer leer. Wat is dit? Dis waar die roog actief is. Die roog, die Heilige Gees, kan net werk, waar ek en jy om toelaat om te werk. Het jy dit geweet? Die roog, die Heilige Gees, wil in allemaal werk. Maar meeste mense wil hom nie toelaat in hulle lewens nie. Hoekom nie? Want hulle weet dan gaan 'n verandering moet plaasvind. In hulle leefstyl, in hulle spraakstyl, in hulle handelinge en hulle wandelinge, woord, daad, gedagte, hulle weet dit. En dus hoekom hulle hom nie wil toelaat in hulle lewens nie. Want dan kan hulle nie lewe soos wat hulle gewoond is om te lewe nie. Want die lig en die duisternis funksioneer nie saam gelyktydig nie. Jy het of lig of jy duisternis. Jy het of lig of duisternis. Vers 8. En as hy kom, die linkerhand, die roog, sal hy die wêreld oortuig van sonde. Nou wie's die wêreld? Dis hulle in die wêreld. Waar ons eindig gestaan het, sal hy in die wêreld oortuig van sonde en van geregtigheid. So hy praat nie net oor die slegte goed nie, die geregtigheid, hy sê vir jou, daar's krag,
in die bloed van Yahshua. Daar is die hemel, daar is die hel. Wel, daar sal die hel wees. Maar daar gaan 'n oordeel wees. So daar is 'n rede hoekom jy nou gesê moet lewe en wandel. So hy oortuig nie net van sonde nie, maar hy verduidelik vir ons ook aangaande die geregtigheid van Yahshua en die geregtigheid van die Vader, Jaffa, en van oordeel. Daar's die twee, sonde, geregtigheid. Sonde, boom van kennis van goed en kwaad, boom van die ewige lewe. Die duisternis, die lig. Satan, Yahshua. Dis wat hy doen. En dis 'n keuse wat jy as jong mens moet maak. Wil ek Yahshua in my lewe? Oek nee, ek is nog te jong, ek jol nog te lekker. Pas op. Jy nog lekker jol, gaan jy kleintjies groot maak. En jou lewe is vir jou verby. En jou lewe is geruineer. Daar's niks lekkerder as wat Prediker 12 vers 1 sê. Dink aan jou skepper in die dae van jou jonkheid, voor die ongelukkige dae kom. Dit is so wonderlik wanneer jong mense in hulle jeug aan hulle skepper kan dink. En as hy kom, sal hy die wêreld oortuig van sonde en van geregtigheid. Sonde en van geregtigheid. En as jy die sonde wil doen, is daar 'n oordeel vir jou. Daar's 'n oordeel. Die bruid gaan natuurlik glad nie voor 'n oordeelstroon staan nie, want ons word verander uit 'n verganklike in 'n verheerlikte liggaam. As jy nou dit wil luister, is dit op YouTube, die verskil tussen die wederkoms en die wegraping. Verduidelik eers ook Korinte 15 vir jou stap vir stap daar. Hy sê in vers 9 van sonde, omdat hulle in my nie glo nie. So dis 'n sonde om nie in Yahshua te glo nie. Hoekom? Want hy het klaar die prys betaal. Hy het die marteling deurgestaan. Hy het die volle bloedprys betaal. En as hy kom, sal hy die wêreld oortuig van sonde en van geregtigheid en van oordeel. Van sonde, omdat hulle in my nie glo nie. Die meerderheid van die wêreld wil nie in hom glo nie. En dis hoekom dit vir jou en my belangrik is om elke dag die evangelie te preek en te leef. Ja, ons preek dit net nie. Ons moet die evangelie lyk. Ons moet dit preek. Dat die mense Yahshua in ons kan sien. Sodat hulle kan glo in die ewige lewe. Hy sê en van sonde, omdat hulle in my nie glo nie. En van sonde. Nou kyk nou net na vers 8. Hy sê en as hy kom, sal hy die wêreld oortuig van sonde. Nou verduidelik hy vir ons die twee komponente, sonde en geregtigheid. Nou vers 9 sê van sonde, omdat hulle in my nie geglo het nie. So ongeloof is klaar sonde, né? En van geregtigheid, wat hy sê ons daar in vers 8. Hy kom en hy sal oortuig van sonde en van geregtigheid. Sonde die dood, die geregtigheid Yahshua. Nou sê vers 9 en van sonde die dood, omdat hulle nie in my nie geglo het nie. Vers 10. En van geregtigheid, omdat ek na my Vader gaan en julle my nie meer sal sien nie. So wat is die geregtigheid? Is om te glo dat Yahshua na sy Vader gegaan. En ons sien hom nie. Nou vra die ouens, maar wys my waar is jou God? Dis hoe hulle sê. Nou sê ek vir jou, dis 'n geloofsaak. Dis 'n saak van geregtigheid. Omdat ons glo in hom wat ons nie gesien het nie. Maar hy uit die dood het opgestaan. En kyk hoe kom mense tot bekering. Dan sien jy daai Boeddha beeldjie net so sit.
Nou sê jy vir my, jy's 'n boeddhis. Jy glo in ons, is 'n beeld. Jy het 'n God wat jy aan kan vat. Maar weet jy wat ek eens met jou praat met? En ons word mee gedeel deur die roog, al die tyd. Wat doen die roog, die Heilige Gees, die linkerarm? Hy werk met die bruid. Hy werk met ons elke tyd. Hy sê, vers 10, en van geregtigheid, omdat ek na my Vader gaan, en julle my nie meer sal sien nie. Weet jy wat, ek het nie nodig om hom te sien, om hom te glo nie. Daar's te veel dinge gebeur in die wêreld. Daar's te veel dinge in my eie persoonlike lewe gebeur, waar ek nie nodig om enigiets te sien nie. Ek weet hy's 'n werklikheid, want hy het in my lewe wonderwerke gewerk. En dis wat moet gebeur met julle jong mense. Julle moet op die plek kom waar julle met die Vader deur die Vader en die Seun deur die Roog 'n verhouding kan bou om aan hom te glo sonder dat jy hom gesien het. Vers 11, ek sluit af. Nou ek gaan nou weer vers 8, 9, 10 lees en dan vers 11. En as hy kom, sal hy die wêreld oortuig van sonde en van ongeregtigheid en van oordeel. Vers 9, van sonde, omdat hulle in my nie geglo het nie. Is verstaan dit? Vers 10, en van geregtigheid, omdat ek na my Vader gaan en julle my nie meer sal sien nie. Nou die derde een in vers 8 is die oordeel. Nou sê vers 11, en van oordeel, omdat die owerse van hierdie wêreld geoordeel is. Wie is die owerste van die wêreld? Is die Satan? Is die bose geeste? Is die demone? Net die feit dat hulle uit die hemel uitgewerp is, en nie meer in die hemel is nie, is reeds 'n veroordeling vir hulle. Het ons dit? So hulle is uitgewerp, hulle is weggewerp. So, daar in vers 8, hy oortuig die wêreld van sonde, die ongoddelikes en geregtigheid van die bruid en van die oordeel, want die oordeel is vir die owersters van die wêreld. Die Bybel sê die owersters, die bose magte in die lig. Ons stryd is nie ons worstelstryd is nie teen vlees en bloed, dis die owersters van hierdie wêreld en hulle is reeds geoordeel. Hoekom is hulle reeds geoordeel? Net die feit dat hulle uit die hemel uitgewerp was as engele, verhewe engele uitgewerp omdat die Satan gevolg het. Maak jou keuse vir Jahweh en stap die pad van geregtigheid. Kom ons lewe in die roog totdat Jahweh kom om ons te haal. Maranatha, Jahweh kom weer. Halleluja.